In Mpumalanga loop ek 'n reisblokker verskeie kere raak en ons raak aan die gesels oor hoe sy Afrikaans op die pad ervaar. Ek is 'n travel skrywer. Ek skryf 'n blok met die naam van Een Blond en 'n Haailand. En hier onder langs my loop Pixel. Hy is my travel maatjie en 'n companion al vir 15 jaar. En ons ry oral uit by Hilux rond in Suidelike Afrika en skryf Afrikaanse stories daar. Ons staan nou in Waterval boven sy ou, ek dink dit was soos die stadsaal met die burgemeesterkantore en aan hierdie kant het later 'n kliniek geword. Ek het seker so 15 jaar terug het hulle altyd sulke danse hier gehou met die plaaslike DJ en ek het al vreeslik lekker hier saam met die locals gekuier. Ongelukkig soos julle kan sien het die plek afgebrand verlede jaar, einde verlede jaar in 'n staking. En die gebou is in die laat 1800s onthuldig. Dit is beautiful. Jy sal sien van buite af is 'n pragtige ou sandsteen gebou. Definitief deel van ons geskiedenis hier in Waterval Boven is reg oor kan die stasie wat mos is waarvoor Waterval Boven bekend is. Hier was altyd 'n ou stoomtrein wat tussen hier en Waterval ondergery het wat ongelukkig ook nie meer aan die werk is nie, maar ek dink baie van ons voorouers is moontlik bekend met hierdie area want so baie soos my oupa het ook op die spoorweë gewerk. Afrikaans is my hartstaal en nie net omdat dit my moedertaal is nie. Dit is vir my mooi taal. Dit laat my lag, dit laat my dink, dit laat my veilig voel. Dit maak my opgewonde. Ek deel nog baie met buitelandse besoekers en ek sê altyd vir hulle, ek is nie snaaks in Engels nie. Ek is ook nie baie slim in Engels nie. Ek dink ek praat nogal vinnig en ek dink vinnig en die oomblik as ek dit in Engels doen, dan klink ek langdradig. Ek praat seker langsinne. En Afrikaans is dit is 'n onmiddellike taal vir my. Dis 'n onmiddellike dinkding. En ja, ek is snaaks in Afrikaans. Ek is nie snaaks in Engels nie. My reis is eintlik vir my 'n manifestering van die passie wat ek het vir persoonlike vryheid. Net mensreis is Afrikaans. Die oomblik as jy uit die stede uit is, en ek sluit KwaZulu-Natal uit hierso, is Afrikaans die voertaal. Dit maak nie saak met watse groep mense en watse kleur mense jy praat nie, mense praat Afrikaans. En ek het al gesien met my buitelandse vriende, hulle sukkel. Hulle kan nie in die plaaslike restaurantjie inloop nie, mense praat Afrikaans. As jy gaan petrol ingooi, mense praat Afrikaans. En ek is mal daaroor en verskriklik dankbaar dat ek Afrikaanstalig is. Wat mens mis uit op gesprekke met mense as jy nie is nie. Volgens die eienaar van die plaas was hierdie in die ou dae, ek neem aan met die draai van die eeu, was dit 'n herberg gewees. Hier's 'n ou ossewa roete wat hier deur geloop het en hier's waar die mense met hulle ossewas gestop het en appies afgesaal het. Hier staan 'n bekende skildery wat se name nou ontduik van die mense wat die ossewas hier oor die berge trek. En dit was natuurlik die roete Lorenzo Marks te gewees. Hierdie hele pad. Ek het nie nodig om Afrikaans op my tandepasta bysie te sien om selfverseker oor my taal te voel nie.